Welkom terug. Momentum Beleggings Aardklop is nou in volle swang. Sedert hierdie naweek hier in die noorde, in Pretoria, in Potchefstroom en in Linden. En ons gesels môre met 'n fantastiese span. Man, daar is nou Marion Holm, Margit Meyer-Rödenbeck en Ilne Fourie. Baie dankie dat julle hier by ons is vanmôre, spesifiek om te gesels oor Laerskool Noord. Dis nie 'n skool nie, nee. Kyk hoe stil is ons. Ja, ek wil net sê, wat is jy praat? Het daar iets gebeur? Wat is fout? Ja. Dankie vir. Dankie. Vertel ons 'n bietjie. Wag, voor ons by Laerskool Noord begin, Marion. Het jy die kussing saamgebring van die huis af? Is dit 'n nuwe accessory wat 'n mens nou maak of? Dit is, ek wil net wys dat ek het aangetrek om te pas by julle. Kussings. Toe ons kom sit hier binne in die voorportaal, toe het Margit met die kussing begin praat, sê ek nee, dit is nie ek nie. Want dit was toe nog baie vroeg. Is dit 'n voorportaal kussing? Is 'n voorportaal kussing. En toe pomp ek aan die ribbes. Kom ons stop daar. Laerskool Noord is nie 'n venue nie. Dit is 'n produksie. Ja. Dis nie 'n plek nie, dis 'n show. Ja nee, toe sy nou begin met die pomp en die ribbes, toe dink ek nee, kom ons stop daar. Nee, maar Laerskool Noord. Jy is die skrywer par excellence van hierdie pragtige stuk. Vertel ons bietjie van die stuk Laerskool Noord. Peer, dit is net 'n lekker komedie. Dit is oor drie onderwyseresse wat besig is om 'n partytjie te reël vir die hoof wat aftree. En al drie hoop eintlik of wil eintlik 'n nuwe hoop wees en dan is dit hierdie drie verskriklike uiteenlopende juffrouens wat bymekaar kom en dit is net 'n kookpot van emosies wat oorloop. Dit is menslikheid. Dit is net 'n lekker komedie. Jy gaan nou nie kom sit in derms ry gebroeg. Ja. Nee, dit is niks. Nee, dit is net lekker. Nee, ons gaan nie die hele onderwysstelsel se probleme oplos nie. Glad nie. Ons kan nie. Maar is glad nie so snaaks om dit te moet doen. Nee. Maar wat baie snaaks is om vir Margit te sien, tamelik tomboys en 'n sweet pak. Wat doen jy? Ja, boy. Ek is jammer. Ek kan maar eers nou begin. So kom ons praat gou oor die verskillende rolle wat jy vertel. Zelda is die netbal juffrou. Al wat vir my tel is my netbal goals. Die bibs moet gestryk word en die twee wil net partytjie reël. Kan jy nou dink irriteer dit vir Zelda? Zelda. Wat jy stik op so Zelda. Wag, ek my Zelda het 'n seer pak altyd aan. Ja. So, dit is lekker. Ilne karakters geskep wat regtig ver van ons is. So, die uitdaging is dan om dit te vat en dit nie te net 'n karikatuur te maak van nie. Om regtig Zelda te raak. Maar Zelda is nou al so in my in dat ek gereeld lelik met hulle praat ook. Want dan kom Zelda uit. Daar's Zelda. Ja, ons is bietjie bang vir haar as ons nou saam bly en ry. Sy klim maar uit hoor. Ja, maar sy want haar hartjie is net so groot. Maar sy die vernis is maar Morden. Ja, dit lag nie. Dit is 'n heerlike karakter om te speel want ek hoef net om altyd toe ek dolla was met make-up en glitter en skinkies nie. Hierdie. Jom, hulle make-up nog as ek lank al klaar. Dis lekker. Ek woes in 'n boerdery. Nou Marion, wat se karakter is so ver van jou af dan nou? Nee, ek dit sy dra nie 'n bril nie. Hoe wie wou te loop? Oh, assig is nog goed. Ja, ek moet die hele tyd skryf, maar dit is as ek daar sit en skryf en dan lyk dit of ek so kyk vir myself want die lettertjies blur so voor my. In elk geval, ek is 'n baie dramatiese drama onderwyseres. Nou, dit is baie ver van jou af. Af, nee. Ja. Goed, Ilne. Dit is ver van jou. Goed, ek speel Marietjie. En Marietjie is die graad 2 departementshoof en sy is 'n graad 2 juffrou. So Marietjie het die vermoë om vir klein woordjies te verklein. Oh, so my mensie. Absoluut. Lekker dag. Marietjie sal mensie verder vat en sê mensietjie. So dit is liefietjie, bokkietjie. Ja. Wat irriterend vir. Frustrasietjie. Ja. So sy is daai tipiese graad R juffrou. Dag lekker my mens. En mense het byvoorbeeld so die Vrystaat se kunstefees was, mense gesê ag, een vrou het gesê ag, niemand kan tog regtig so praat nie. En toe die ander onmiddellik van gesê, nee, die grondslagfase want jy praat heeltyd met die kleintjies. Hulle doen dit. Hulle hoor hulle self nie eers nie. Dit is regtig herkenbaar. Mense vergeet net. Dis is 'n getroude paar wat mekaar mamma en pappa noem. Ja. En dan het ons Neels Kutsie wat by ons aansluit via Zoom. Via Zoom? Ja. So dit op sigself is vir baie mense interessant want ons het baie keer maar die probleme met die
Daar is die altyd die wifi werk nie altyd so lekker nie. So ja. Dit is altyd interessant. Dit is 'n baie lekker element. En Niels is fabulous. Hy is die skoolhoof, meneer van der Walt. Ek gaan vir tog hy moes al tydjie terug afgetree het. Ja, maar, in fact, hy moes nooit begin het nie. Maar hy speel die rol wonderlik. Ja. Ek dink is my so lekker dat die feeste weer in die gang is en mense gaan weer terug teaters toe en so aan. Hoe voel julle drie daaroor dat teater weer vol is en ons nooi mense en ons moedig mense aan om terug te kom in die teaters? Absoluut. Ek dink regtig dat daar's altyd iemand wat kla, maar ek dink dit is omdat mense nou deur mekaar is en dink kla is deel van Suid-Afrika se nasionale sporte. Maar dit is nie, hou net op kla oor sulke goedjies. Kla oor die groot goed, oorlog en kinders wat sonder kos sit en so. Maar as daar iewers 'n fees is of so 'n ding, ook hou op kla oor Afrikaans geuitsterf, ons nie meer op 'n kookblik nie. Kom vir 'n kaartjie ondersteun 'n fees. Dan gaan die taal nie sterf nie. Wat? Nee, ja, okay. Want ek sit nou en dink, wat is kook in Afrikaans? Kook bly kook. Well, okay, next one, what do you mean? Cool, then I'm warm, then yay! Yeah, oh, this is all this. Yeah, okay, Jelle. What is so, Jelle? Moet ek vir julle sê, ek is totaal al verstom met die feit dat julle so verskillike rondreis met hierdie produksie hierdie week nou. Ek het nie vir mense vinnig die tye en die plekke noem. Julle is nou, dan kyk nou vandag is die heilige 4de. Julle het nou gister 11:00 was julle in die Afriforum teater gewees. Yes. Ja. Ja. En dan jaag julle nou, dan sit nou môre is dit weer daar, maar dis die aand en dan die 6de is dit 10:00 weer daar, maar dan die aand 7:00 weer in Linden. So julle doen twee shows in basis die kant van die afis daai kan pla ons niks. Ja, julle is mos lank ons daar is vir die en ek tussen doen ek heksie, so daar kan ons net. Tussen doen jy heksie. Ja, so daar kan ons net ja, daar kan ons net effens verwar draak. Die 7de is julle weer in Pretoria en in Linden. En heksie tussenin. En heksie tussenin. Dis die 6de en die 7de en dan die 8de die aand weer in Linden, die middag weer in Linden. Dit is verskriklik die rondryery. Het julle 'n bus waar julle saam ry? Dis gaan nie nou antwoord hê. Peer, ons het nie tyd gehad vir 'n bus nie. So ons het elkeen ons hou baie daai klein karretjies. Die entry level wat jy hier. Ja, ja. Ons het twee sukkertjies. Ag, net omdat dit vir ons cute is. Dis die enigste rede hoekom ons dit stap. Natuurlik. Alles fantasties, ek's mal hieroor. Ek wil nou sommer net gaan kyk. Wat is die ding? Hoe's die ondersteuning? Hoe verkoop die kaartjies? Is daar mense? Ek weet mense mag nie dit eintlik vra nie. Potch, was daar mense? En dit was wonderlik om terug te wees in Potch, want dit is waar Aardklop ons nou begin het. Dit is waar die setel sit. So dit is regtig lekker gewees en die mense was gul en hartlik en het jou gegroet en gestop in die winkel en was lekker. Ja. Ek dink is moeiliker in stede want daar gebeur baie dinge, so daar's nie so 'n fees atmosfeer nie. Ja. Maar die mense kom en dit is lekker en ek dink wat mense moet besef is teater is nie TV nie. Jy gaan iets anders kry. Ja. Ek weet dit vat altyd 'n bietjie moeite om te gaan, maar almal as hulle uitstap, wat maak as ek weer na ons kom kyk of 'n ander een van die produksies by Aardklop nie? Jy kry padkos. Dis interaktief. Dit verander jou. Ja, dit is interaktief ook want byvoorbeeld dis ongelooflik interessant om te sien as beerdkrag skielik gebeur wat met ons dis gebeur. Dis besonder interaktief dan ja. Jy weet dit was interessant. By Potch. Was wonderlik. Ons het almal geklap oor wat gebeur het want ons het nie geweet wat gebeur nie. Nee, vir 3 minute het Zelda daar gesit. Nou bal gehop. Ja. Maar dis 'n mooi ding van teater. Jy weet dis net in die ingewing van die oomblik moet jy iets doen want jy is op die verhoog en elke vertoning is ook anders. Of jy Laerskool Noord 700 keer speel, elke keer is dit anders en iemand anders gaan iets anders daar uitkry. Veral met komedie. Ja. Want ja, hoe lekkerder gehoor is, dit doen, dit verander jou ritme. Dit maak dit lekkerder. Hulle is die ander speler wat saam met ons speel. Ja. Ek het nog iemand gevra, dit voel vir my so half asof mense die kultuur van teater hier tydens COVID heeltemal vergeet het. Asof ons die grootste ding waarna ons uitsien is 'n sportbijeenkoms of jy weet daai tipe van goed. Ons het vergeet amper van dat daai kultuur van teater is. Dat dit nie jy kan nie met jou sloffie sit en net channel op nie. Jy moet
trek hom ietsie moois aan, maak 'n geleentheid daarvan, gaan eet ietsie vas. Weet jy, op hierdie stadium, né, as iemand nie iets moois aangetrek het nie, dan weet ons hulle is nie by 'n Nathaniel vertoning nie, maar as hulle nie iets moois aangetrek het nie, is dit nog vir ons okay. Al verwagting. Ek het nou my mikrofoon doodgedruk. Al verwagting wat ons het is. Asseblief moenie jou foon antwoord terwyl jy in die teater sit en die gesprek klaarmaak nie. Jy hulle doen dit nou. Mal vir dit. Moet daai oproep nou vat. Nou. Ja, hulle sit te praat vir hom teer. Ag nee. Kan jy dan stop en dan iemand met 'n stoel gooi of so nie? Nee. Die res in die audience wil. So ons gee nie om die komment plakkies, maar sit net die ou foontjie af. Sit die foontjie af en nou op flash fotos neem. Ag, ek kom maar flash op vir ons. Ons gee nie om nie, kom net. Asai, kom net. Gaan die teater toe. Nee, ja, Laerskool Noord. Ons moet net vir die mense weer herinner. As jy dit nou wil kyk in die Afriforum teater in Pretoria, is dit die 5de Oktober, is dit 7:00 die aand en 6de Oktober is dit 10:00 die oggend en die 7de Oktober is dit 7:00 die aand. Dis 'n lekker ding, 7:00 Vrydag aand by die Afriforum teater dan by die Beeldhoërskool Linden Skoolsaal in Jaarsburg. Is dit die 6de Oktober 7:00, die 7de Oktober 9:30 die oggend. Mens, dis 'n vroeg opstaan besigheid. En dan die 8de Oktober 4:00 die middag. Gaan kyk asseblief Laerskool Noord. Trek as dit nou sloffies is, trek dit nou maar aan, maar gaan kyk tog nou net. Maak 'n geleentheid. Vat die gesin. Laat die kinders gaan lag en laat jou vrou dan ten minste net ophou frons vir jou. Ja, en dis wat dis met Ilne so goed reg kry. Sy verstaan komedie so goed. Ja, dis alles herkenbaar. Jy gaan lag. Baie dankie Ilne Fourie, baie dankie Margit en baie dankie Marion dat julle vanmôre by ons kom kuier. Dis heerlik om drie doyans van die teater op die bank te hê. Dankie vir julle, dankie. Klik amper soos doyans gans. Doyans. Ja, dis dan. Dis dan momente beleggings se aardklop kus wees natuurlik Laerskool amper soos Pretoria Noord. Laerskool Noord. Sien dit maar my bloed. Laerskool Noord gaan kyk die ding. Ja, ons gaan 'n bietjie vir 'n advertensiebreek gaan en dan gaan hulle vir ons 'n uittrekseltjie daarvan opvoer hier en net ons met julle dit gereël. Dis reg. Dis reg. Dis reg. Natuurlik, ons is altyd reg. Ons sal eerder na 'n video van Kurt Dern kyk dan maar. Is dit reg? Kurt Dern of Kurt Cobain? Ja, Kurt Cobain is oorlaal. Maar Kurt Dern. Ons sal Kurt Dern kyk, videoetjie is ons terugkom, net advertensiebreek dankie.